Goeiedag, Luxmonie. Hoop dit gaan goed. Welkom vandag. Dit is Stille Saterdag. Gister het ons nou gehoor hoe Jesus aan die kruis gesterf het en vandag gaan ons dan lees uit Matteus 27 vers 59 tot 66. Ek gaan nou nie die hele ding lees nie, maar die storie gaan oor Josef van Arimateus het dan na Pilatus toe gegaan om te gaan vra vir Jesus se liggaam, want hy gaan hom dan begrawe. En jy weet, vandag is 'n baie is 'n dag van refleksie. Ek wil sê, as ons 2000 jaar terug geleef het, sou ons lewe baie hopeloos vandag gevoel het, want ons Messias is oorlede of ons, jy weet, ons Savior, ons het gedog hierdie persoon gaan kom en ons verlos van die Romeinse, jy weet, druk op ons, en dit was toe nie die geval gewees nie. Jesus is gesterf en hulle is hopeloos, want wat doen hulle nou? En wat vandag oor gaan, is dat ons moet dink, Here. Ons het 2000 jaar terug nou verstaan wat kom môre. Daar is 'n nuwe ding wat gaan gebeur, maar nou op hierdie Saterdag is dit 'n goeie tyd om te dink wat het God, die Jesus, vir ons gedoen, wat het hom gekos om af te kom, mens te word, deur hierdie 3 jaar te stap met sy mense en dan net iewers skielik so, jy weet, in die rug gesteek te word van sy eie mense. So vandag gaan meer oor, jy weet, wat dink jy, wat voel jy? Soms is ons hopeloos, jy weet. Soms voel ons God het regtig gesterf en dit dalk nie vir ons soms opgestaan nie. Soms voel ons so in ons omstandighede. Alles voel stil, jy weet. Soms verstaan ons nie wat God doen nie. Of so vandag is 'n dag van refleksie, 'n dag van stil wees as jy kan wees, dink wat het ons verlosser vir ons gedoen, en ons weet dat môre gaan 'n goeie dag wees. Lekker dag vir julle.